Goeienaand en welkom by Paris Lees. Soos oudergewoond, gols uit 'n digbundel van 'n Amerikaanse digter lees vanaand. En vir julle gerief is dit oorvertaal in Afrikaans, sodat jy dit beter kan verstaan en regtig ten hart kan neem. Vanaand lees ons 'n uittreksel van die Amerikaanse digteres Nicki Minaj en haar treffer Anaconda. My Anaconda doen nie. My Anaconda doen nie. My Anaconda wil niks hê nie. Dit sê hy broodjies het. Seentjie met die naam Troy het vroeër in Detroit gewoon. Groot dag gehandel haar geld. Hy het 'n paar muntstukke gekry. Was met die wet in 'n skietgeveg. Maar, hy woon in 'n paleis. Hy het vir my Alexander McQueen gekoop, wat hy hou van my stylvol. Geweer in my beursie. Teef ek hom aangetrek om dood te maak. Wie wil eers te gaan? Ek het hulle blomme laat opstoot. Ek is hoog soos hel, maar ek het net 'n halwe pil geneem. Ek sit met 'n stomme kak. Terloops, wat sê jy? My Anaconda doen nie. My Anaconda doen nie. My Anaconda doen nie. Weereens, soos oudergewoons, sulke kragtige woorde, dat ek dink ons het elke dag ons lewe hierby lewe. En ek bedoel nie die laaste sip van my Anaconda doen nie. Spesifiek wil ek verwys na die paragraaf wat sê geweer in my beursie teef, ek kom aangetrek om dood te maak, wie wil eers te gaan? Ek sê vir jou, dit is sulke kragtige woorde, as ek tog net dit geweet het, elke keer as ek kersfees toe huis toe gaan, en dan sou ek soveel beter gevoel het oor myself. En genoeg van my, maar tot volgende keer. Ek is Paris Darling en hierdie was Paris Lees.